Hannes Brummer is een van Suid-Afrika se besigste en mees belovende jong komediante. Hy is vanaand by ons in die ateljee. Yes, Hannes. Goeienaand. Ja, goed. Fantasties. Dis dit. Hoekom? Fantasties. Hoekom gaan dit so wonderlik? Jy het onlangs 'n pa geword. Klaar jy? Lyk dit vir jou, hè? Ek slaap meer as wat ek gedink het ek gaan. Dis 16 dae, 16 dae lank op al. En ja, ek het 'n nuwe sin van verantwoordelikheid en volwassenheid. Ek het vir die laaste 2 weke sê ek die woord borste gereeld en ek het nie een keer gegiggel nie. Ons kry 'n ander perspektief op die lewe as jy 3 uur in die oggend kak op jou vingernaal sit. Hannes, is dit moontlik om 'n kind te onderhou nou? Op 'n salaris as 'n komediant? Dit moet wees. Ek bedoel, ek kom op weer die show vir publisiteit. Jy weet, ons sê dit is so, ons hoop maar dat dit 'n positiewe effek. Ek dink dit is. Die komediebedryf in Suid-Afrika is besig om met drastiese skrede uit te brei en te verbeter tot 'n sekere mate. Daar is meer geleenthede. So dit beteken mens kan aan die gang wees op 'n konstante basis, maar nie net noodwendig deur in 'n klap te staan met 'n mikrofoon in die hand nie. Mens moet skryf, mens moet maar rolletjies vat wat jy waar jy kan en nee, dis heel viable. Korporatiewe seisoen vir almal wat kyk. Ja. Maar as jy nou in 'n klub staan deesdae, jy doen dit selde in Afrikaans, dit is meestal in Engels. Ons noem die circuit. So die toneel waarop ons die meeste verskyn is maar Engels gebaseer. Mense kry se nou en dan geleentheid om in Afrikaans en net in Afrikaans te doen. En my set, alhoewel ek het in Engelse clubs doen, gaan oor die feit dat ek Afrikaans is. So dis die beste van twee wêrelde vir my. Nou op daai punt, Zef sketse was lang voor sy tyd. Ek het dit gesien. Het dit iets met jou kinderjare aan die Wesland te doen? Nee, beslis. Dit was ietsie van iemand het anders van gesê, die weste van 'n dorp is dis omdat die son kom op in die ooste, so hy tref hulle laaste, jy weet. Was jy weet aan die Wesrand Max is 'n kommoditeit, jy weet, dis nie dis 'n status simbool. Dit is definitief 'n ding en veral as jy groot geword het en jy's iets wat kunstsinnig, houtwerkklas is nie lekker nie. Maar Zef sketse was dit vir 'n jaar of 2 in die gang. Ja, ons is 'n groepie mense wat saam gestudeer het by Tikkies en ons het Zef sketse geskep en dit self by KKNK gedoen en ons het self vriende gemaak met van die mense wat op die koppie gedoen het. So ons het 'n paar op die koppies gedoen en probeer daarmee woeker. Dit het uitgeloop op 'n paar ander projekte. Ons het vir kyk net Blikskottel gedoen, ons het 'n ander show kompleks gedoen en ons is almal nog steeds verwant aan mekaar en beste vriende. Dit was 'n show wat 'n geleentheid gebied het vir klomp mense om net laf te wees en lewenslange vriendskappe te bou. En werk skep werk, nee. Ja, absoluut. Ja. Sê my, wat dink jy van die komedie aanbod op hierdie stadium op Kyknet byvoorbeeld? Ek dink is wonderlik want ek dink daar's 'n fokus om komedie toe te laat om komies te wees. Dis want ek dink of is 'n tydperk waar Afrikaanse dramas was sielsvroeging met so een of twee karakters wat daar is vir comic relief. Ja, ja, ja. Terwyl daar nou fokus is om komedie te skep met die uitsonderlike doel om snaaks te wees. Eerder as net 'n toevallige deel van 'n program. Ons praat net so oor komedie en goeters in die klub circuit, maar jy doen baie advertensies ook. Wil dit bring seker die geldjies in daar. Dit is hoe jy 'n kind onderhou as 'n komediant. Dit help definitief. Maar jy gaan jy vermoer by audisies in. Ek doen dis mense beroep en dis maar deel van wat mens moet doen. Ek dink ek's bietjie gelukkig het so nou en dan het mense my ek het 'n sekere aard en nature, ek's bietjie awkward. Dit help mense weet so of as hulle my nodig het. So vertel my bietjie oor Popo vir my darling. Esther het ek nou geskiet op Popo vir my darling is gebaseer op 'n Jane Gerson boek. Dis fantasties. Dis regtig 'n awesome environment om in te skiet. Ek het soos leather pants en sulke hakboetse en sulke bad t-shirts en goeders. Dis jy's in 'n kostuum en dan helfte van jou werk is klaar gedoen. Jy is die karakter al klaar. En dis 'n wonderlike storie en dit speel af in 2002. So dis 'n interessante perspektief op waar ons vandag is. Praat van perspektief. Dit word deur die perspektief van die hond uitgeskiet of ja, wat weet jy speel die hond die. Nee, ek is 'n bietjie van 'n hond maar maar dis nie meer nie want jy's nou ook pa hoor. Dis die narratief is 'n hond wat die storie vertel, so daar gaan nou 'n voice-over wees en dan die hond is reën. Ja, dis daar's reëns en ons stewe en kyk dis mos hulle sê mos altyd op 'n filmstyl, jy weet, kinders en diere, korrek, en dan jy nog die honde ook. Wat is so 'n hond was dit? Dit was 'n bietjie van 'n brak. Ja.
Soos 'n kalender. Maar wel, ja. Ek kan dit nie sê nie. Ja, jou woorde nie myne nie, Jerry. 'n Canus Africanus. Ja. Jy kry so Erasmus. Vir is al 'n genie ras in Suid-Afrika vir 'n paar jaar. Ja. Mense verwys geliefd na dat as township honde. Maar dis 'n Canus Africanus, dis 'n ras. Kyk, men dit ek nou kind het, ek is 'n teeler van aard, jy weet, maar maar nie met honde nie. Sê vir my oor jou comedy sets weer. Het een al ooit heavy uitgebom dat die mense nie lag nie, dat hulle self opstaan en loop en dis deel van 'n komediant wees. Mel Miller, een van ons grootste komediante wat al 50 jaar lank gedoen het, hierdie wonderlike line van don't let a good gig go to your head, don't let a bad one go to your heart. Dis maar deel van 'n komediant wees. Party aande is dit net nie. Ja nee, ek was een aand in Brakpan en daar's net hierdie ou wat net so dronk, maar hy skree net so die hele tyd van die audience af. En eerste ding wat in my kop opkom is dit gaan hy is ou van Brakpan en hy het net 10 vingers vir die ou se sorry Brak net 8. En toe ek hom vra wat sy om te sê Spider-Man. Jy weet, dit gebeur is deel daarvan en dis hoe jy leer hoe om die punches te vat. En met comedy speel, daar's 'n baie dun lyn tussen snaaksfees en mense avonteer. Hoe ver kan mens die vryheid van spraak vat? Ek dink ons lewe in 'n tyd in 'n era waar ons die vrymoedigheid met hem te sê wat ons dink en wat ons moet voel, maar die ding van vryheid van spraak is dit beteken dat jy jouself ook oopmaak vir ander mense om toegelaat te word om kritiek te lewer op dit wat jy gesê het. So as jy iets sê wat onverantwoordelik is, wat mense kan seermaak of wat net 'n slegte smaak is, beteken dit jy kan voor stok gehou word. Dis wat vryheid van spraak vir my is. En dit beteken vir my dat mense het 'n groot, dis 'n demokrasie, dis 'n groter vryheid om te sê wat jy dink, maar as jy iets sê wat te ver gaan, dan iemand anders die reg om vir jou te sê jy te verdig. Luister, weet jy wat Jimmy Carr gesê het? Het jy gelees daar? Nou onlangs weer. Ja. Ja, ek moet dit seker herhaal want anders gaan die mense weet of ons praat nie, maar Jimmy Carr het gesê tydens die opening, ek kan nie onthou watter geleentheid dit was nie, en dit was in die week. Toe sê hy, maak hy 'n Oscar grappie. Toe sê hy, het gepraat oor mense wat staan aan toue voor toilette, toe sê hy nou weet hy Oscar gevoel het. Toe lag hy gehoor glad nie. Ja. En toe sê hy, wag, die ergste kom nog. En toe sê hy, maar wat het Riva gesoek in die disabled toilet? I mean, is dit snaaks of is dit op 'n grens? I mean, vir my is dit ook snaaks, but I mean, is it too early? Dit is dalk 'n bietjie, maar hy vertel dit uit 'n ander konteks uit. In Suid-Afrika het ons 'n groter sensitiwiteit daaroor omdat ons nader daaraan was as wat hy was. En hy het ook by 'n groot award show gesê wat die hele wêreld gekyk het. So dan gaan mense so, "Oh, okay, dit was dalk 'n bietjie vinnig." Depends as he's allowed to say it. En mense het na die tyd gegaan, bad taste, mate. Ja. Luisterie. In goeie smaak nou. Ja. Jy is ook die stem van Kumba. Ja. Dis die Afrikaanse vertaling van die animasieprent, nê? Nee. Ja. Stemwerk ja. Is 'n heeltemal ander tipe uitdaging. Dit is, mens doen dit so 'n bietjie blind. Ek bedoel jy sien wat dit is, maar jy kan nie jou arms en jou hande, wel jy gebruik dit, maar niemand sien daai deel daarvan nie. So jy moet self, jy weet, doen die stem maar. Doe volgens stem. Ja, ek was self so gepraat. Ek het hom probeer jonk en liglik klink. Ja. Dit is baie lekker, maar van stemwerk gepraat, dis tyd om ons gaste se stemtalent op die proef te stel.